Dis vir my 'n hoogtepunt in my lewe. Ek het nooit kon dink dat ek 90 sou word nie, maar nie net dit nie. Ek het nooit gedink dat ek op 90 nog toekennings kan kry. Wel, by vanjaarse talentfees het ons besluit om een van die groot profete in ons gemeenskap te eer in ons land, terwyl ons die geleentheid het, Prof. Tete Kloete. Hy is baie prominent in ons gemeenskap en ook by die pikke. Hy word 90 en na verlede jaar se groot 30ste bestaansvieringe by die pikkie talentfees van 2013 het ons besluit dat ons nie nou kan ophou partytjie en fees vier nie, en daarom wil ons graag saam met hom verjaarsdag vier. En ons het toe by verskeie geleenthede al beleef waar Prof. Tete die staaltjie vertel van parkie oorkant hulle gesinshuis in Coetzee straat, toe hy en Anna en die kinders nou nog daar in Coetzee straat verbly het. Prof. Tete en sy gesin het self na die parkie omgesien, nat gelei, water gegee, baie mooie herinneringe in die parkie saam belewe. En toe hy 'n wyle gelede daar verby gery het, is die parkie vreeslik verwaarloos en hy sê toe net dit breek sy hart dat die gemeenskap nie meer skoonmaak verder as jou eie heining van jou erf nie. Dat jy nie meer omgee nie, dat gesinne nie meer sulke inisiatiewe saam initieer en het doen en net, jy weet, saam opruim pret het. Toe besluit ons maar, kom ons gee vir hom as 'n geskenk Kloete Park. Ons is in proses om die parkie amptelik te benoem as Kloete Park, en die parkie het ons besluit om op te ruim. Ons het ongelooflike borge gekry, Marula Media, FHK, ATKV, Pikkens, Deself en in 'n paar plaaslike besighede wat ons gehelp het met die borg van bankies, blompotte, ons het verf gekry vir 'n groot kunsmuur wat in wording is daar, sodat 'n plek is waar jy verby gaan en jy sien, jy wil ek stop. Maar die projek stop nie hier nie. Ons het 'n gedenkplaat laat opsit met een van sy digkunswerke, en die langtermynplan is om dit in 'n poesieparkie te omskep, waar ons die wonder van skryfkuns, van gemeenskap en van omgee vir mekaar, vir die literatuur en vir die omgewing wil bewerkstellig. Skryfwerkswinkels in die buitelug en dan groot poesie pikniks. Daai tipe van goed. So dis 'n groot droom vir ons vir Kloete Park. Hierdie is vir my 'n ongelooflike aand. Ek het regtig nie die woorde skat om te sê wat dit vir my beteken nie. Maar dit is, ek kan maar net sê, dit is vir my onder al die hoogtepunte wat ek in my lewe beleef. Is dit een van die mooiste en 'n baie groot eer dat ek dit mag ontvang. En so verrassend, ek het nie dit verwag nie.